Ons praat dan nou al 'n paar weke oor hierdie beginsel kruisvigs. Vir baie mense is dit 'n nuwe gedagte, 'n nuwe konsep. Um baie mense se hele verhouding met God, Jesus, godsdienst, die kerk was altyd net my gemak, my plesier. Hy doen alles vir my en niks werke, niks gehoorsaamheid en niks verantwoordelikheid aan my kant nie. In lydingsty die 40 dae voor Paasfees, ek dink sit so 'n bietjie van die verantwoordelikheid terug by jou en my. Iets van hoe dra ek en jy die lyding van Christus saam met ons? Hoe verkondig ons die koninkryk saam met ons? Hoor jy jou roeping? Jy's geroep om 'n volgeling van Jesus te wees, om 'n verskil te maak. Hoor jy dit? Doen jy dit? So leidingstyd vir my is 'n besondere tyd van wanneer ek my eie roeping weer vasmaak. Ek's 'n predikant, ek moet die koninkryk van God bou, verkondig evangelie, bou kerk, uh, raak mense se lewens aan met die liefde van Jesus, bid vir die inwoning van die Heilige Gees se mense se lewens. So dis vir my ook weer iets van ek kom alou nader aan my kruis wat ek elke dag moet opneem om Jesus te volg en sy koninkryk te laat kom. So ek hoop iets van dit het jy en hierdie maand ook ervaar hoe jy alu nader kom aan nou Goeie Vrydag. Um ek weet Goeie Vrydag is wonderlik, nê? Uh, ons dink aan sy kruisdood. Ons dink aan hoe al ons sondes op Hom is. Ons dink aan hoe ons krankheid op Hom is, ons siekte, ons dink aan armoede, ons dink aan hoe verbeter hy ons wêreld. Nê, nee, dink dink hoe's ons wêreld net 'n beter plek as sê 500 jaar terug of 1000 jaar terug, moord en geweld en medieseën. So kan ons aanhou hoe alles net beter word onder die naam Jesus. Dis hy wat dit doen. Dis hy wat universiteite en skole, colleges ee ja, hospitale dis hy wat alles beter maak ons werk beter met mekaar oor Jesus so so Paasfees is hierdie wonderlike ding maar dis ook my roeping ek voel ook die verantwoordelikheid wat doen ek hoor ek sy stem hoe hy my roep kom dra saam die lyding nou een van die maniere <coughs> hoe ons eh uh, kruisvigs word is ons het daarna gekyk Hebreërs 12 vers 1 is die lewe is 'n wedloop Een van die maniere van kruisfiks word is sien die lewe as 'n wedloop. En en dit was 'n groot Bybelse taal. Uh Paulus het dit gebruik, Petrus het dit gebruik. Uh die Hebreërs skrywer het dit gebruik, so seker wie hy was nie. Die lewe is 'n wedloop. En kruisfikse mense is fiks in die geestelike wedloop van die lewe. Hulle is gehoorsaam aan God, hulle kry 'n prys, hulle lewe hulle roeping uit. Kom ons gaan kyk dit. Paulus skryf in 1 Korintiërs 9:24 sê hy Onthou, daar hardloop baie atlete op die baan, maar net een ontvang die prys. Hardloop sodat jy die prys sal ontvang. Al die deelnemers pas absolute selfdissipline toe. Hulle doen dit om 'n prys te wen wat heel gou sal vergaan. Maar ons doen dit vir 'n ewige prys. Daarom puil ek reguit op die wendpaal af, doelgerig met elke tree wat ek gee. Ek is soos 'n bokser wat met elke hou tref. Ek brui my liggaam en dissiplineer dit om werklik breekbaar te wees. Ek wil tog nie terwyl ek vir ander gepreek het, self deur God gediskwalifiseer word nie. Paulus gebruik hierdie mooi prentjie van geestelike fiksheid is soos 'n wedloop. En hy sê, die aardse mense, Olimpiese spelers of net gewone atlete, hulle doen dit, hulle oefen, hulle dissiplineer, staan vroeg op, gaan middaan baan toe, draf om die blok en so kan ons aanhou, gym, kragoefeninge, kernoefeninge, CrossFit oefeninge. Hulle doen dit om 'n aardse prys te kry. Sê my, ons sê maar ons ons krye ewige prys. En ons is in hierdie ewige wedloop van van die lewe betrokke. Nou, kom kom ons praat hieroor. Hoe gaan dit met jou kruisfiksgheid? Hy sê hy dissiplineer sy liggaam. Ons dit sê kruisfik is gereed gees, siel en liggaam om gehoorsaam te wees aan die Here. Paulus sê ek dissiplineer myself. Ek is emosioneel reg. Hy sê ek wil breekbaar wees. Simpel vraagie. Hoe breekbaar is jy vir jou local kerk? Is jy een van daai mense wat die predikant kan bel en sê help en jy help dadelik? Is jy daar om die koninkryk van God uh, te bou? Kom as jy jou predikant in die local kerk kan die Heilige Gees op jou knoppie druk by die werk môre en sê Jannie gaan deur 'n moeilike tyd, gaan 'n encourage op. Is jy breekbaar? Kan die Heilige Gees jou gebruik? As daar iemand is wat swaar kry, siek is, moedeloos is, as daar iemand is wat die goeie nuus kort, is jy brytbaar om vir hom te gaan sê, hoorie, ek wil net bietjie praat toe. Gaan dan vir jou. Ja, ek sien jy kry swaar. Ken jy Jesus? Weet jy wat het Jesus vir jou gedoen aan die kruis? Hoe brytbaar as jy om jou hand op siekes te lê in die hospitaal en oralso. Of, of dink ons is net predikantes se werk? Of dink ons is net ander se werk? Dis nie my as volgeling van Jesus se werk om breekbaar te wees nie. So hierdie hele prentjie van die wetloop. Hoe breekbaar is jy? Hoe fiks is jy? Hoe gedissiplineerd is jy? Ek het in myself, het ek net gaan sit en dink aan die wetloop. En en ek wil vir jou vra vra oor hoe sien jy die wetloop in die eerste plek? Dink jy die geestelike wetloop is opsioneel of dink jy hy tref almal? Net dink gou hoor. Die geestelike wedloop, is dit opsioneel? Met ander woorde, anders is dit vir jou, dit is vir 'n predikant, dit is vir my ouderling, dit is vir daai fanatiese Christene, dis opsioneel. Of is die wedloop daar vir jou om sien of nie? En is daar 'n wenstreep wat jy om sien of nie? En is daar 'n podium waarop jy staan, hemel of hel? Of weet sien of nie? So hoe sien jy die wedloop? Trek vir jou net 'n skimp gee. Die wedloop is nie opsioneel nie, jy's in hom. En dalk is hy ver agter. Dalk maak jy dit nieers nie. Dalk hardloop jy nie, s'n dalk loop jy. Dalk dalk as jy is op die regte baan nie, jy's nie eens in die regte veld nie. So weet jy die lewe is 'n wedloop en dit is 'n geestelike wedloop en almal hardloop hom, maar net seker as gaan jy prys behaal, net seker as gaan hemel toe. So hoe sien jy die geestelike wedloop? Is jy in hom? Het jy deelgeneem? Is jy daar as jy met my? Okay, die tweede ding wat ek dink dat jy moet aan dink in die wedloop is Hoe kom ek op die regte baan of iets soos dit? Hè? Vir my het die wetloop begin die dag toe jy gebore is. Babbetjie is in die wetloop. En hoe groter jy word, hoe meer keuses kry jy van watter bane jy gaan kies. Onthou jy Jesus se woorde? Hy sê daar's twee paaie. Daar's 'n baie breë paad en dan's daar 'n smal baan. Die breë pad loop na die dood toe, smal baan is op pad hemel toe. Watter baan kies jy? Vir my is bekeringsdag die dag wat ek die roete kies. Die baan kies waar op ek gaan hardloop. So jy kan kies, jy kan die breë baan vat. Daar's baie koel cool te bome, daar's sproeiers, daar's lekker aartappel langs die pad, lekker coke, lekker lekker baan, lekker kuier, lekker vriende, lekker tente. Daar's baie nice girls met posters langs die boom met jou auntie, moederig. Maar daai breë baan is reguit op pad L2. Het jy al gekies om die regte baan te hardloop? die baan na die lewe toe, die ewige lewe toe, die baan van betekenis, die baan wat 'n prys het, rewarded, 'n baan wat jou nie a, om die bos lei en eendag by 'n afgrond afvat en jy val en jy's verpletterd en jy seer en jou hele lewe was 'n gejaag na wind van geen betekenis en moegheid. What that was life. Dit's verby of as jy op die regte baan. Die baan van Jesus. Die baan wat hemel toe gaan op hierdie baan ek dink persoonlik uh kristenskap is iets van die regte baan en ek en ek dink kristenskap op hierdie regte baan die doel van kerk is soos 'n groep wat saam oefen. Um ek ek dink predikante is iets soos coaches op hierdie baan Ek is 'n leermeester wat vir jou sê ons doen vandag 'n paar 400s. Ons doen vandag 'n 500. Kom ons gaan oefen bietjie wegspringe. Ehm um, ons doen 'n bietjie kragoefeninge, bietjie push-ups of wat ook al. 'n uh, Predikante soos 'n coach wat jou help met jou wedloop en vir jou sê pasop, hier's uh, 'n paar curve poles of die roete gaan bietjie deur die slote en deur die vure en dan gaan jy deur 'n dal van doodskade weer. Die coaches sê kom aan ons, moedig jou aan, kom aan die ander kant uit, klim die wal, hardloop hom, jy gaan weer beër. Het jy al daai prentjie in jou kop? Van die lewe is hierdie geestelike wedloop. En jy kan kies, daar's twee bane. Die een baan is baie breed, baie lekker. Die ander baan is smal en saam met hom is meerde Christene. En hulle bemoedig jou en daar's 'n paviljoen by hierdie baan en dis die gesterftes. En hulle encourage jou, bly op die baan. Bly op die regte route, leef vir die regte sake. Doen die regte goed. Dis die moeite werd want daar's 'n prys aan die einde van hierdie baan. Kan ek kan ek jou sê waar is die wenstreep? Daar is jy jou asem awesome uitplas en die klachhart. Ehm um, Paulus skryf oor 2 Timoteus 4:7 skryf hy aan Jonk Timoteus. Hy sê ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop voltooi. Ek het geloof geweeg tot aan die einde. gaan hulle dit van jou sê op jou begrafnis? Hy het die wenstreep gehaal. Ek, baie mense dink bekering is die wenstreep. Ooh, nou het ek tot bekering gekom. Jesus aangeneem. Nou leef ek net lekker verder ek het Jesus aangeneem. Jesus aanneem is nie die wenstreep nie. Dis die wegspring. En nou op die reis het ons mekaar nodig. En ons lees ons Bybel en die Heilige Gees is binne in my en hy roep my tot gehoorsaamheid en hy roep my tot die regte pad en ek moet my lewe gebruik vir hierdie wetloop. Kan, kan ek vir jou liefde sê, jou kinders se lewe is nie jou wetloop nie. Jou kinders of hulle ESAs toe gaan en of hulle universiteit toe gaan en of hulle goeie werk het het of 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 jy jou dood werk vir jou kinders. Jou kinders is nie jou wetloop nie jou wedloop is die koninkryk van God en kom hy in jou lewe, kom hy in jou kinders se lewe, word hulle iemand wat eendag hemel toe gaan of word hulle net ryk of kry hulle 'n goeie werk? Betal net hulle skuld. Mense, daar's 'n ander wedloop. En dit is belangrik dat jy weet jy's in die regte wedloop besig en jy maak hom klaar en jou wenstreep is die dag as jy jou asem uitblaas. Nou, ons het nou hierdie skrif gekyk en ek noem hom weer. Wat doen jy op hierdie hierdie wedloop? Hoe hoe groei jy op hom? Wat wat jou kentekens? Jesus. Jesus is die een wat vir jou wys hoe lyk kruisfikse mense wat die wedloop gaan klaarmaak. Net net so spot bietjie. Het jy al in die begin van Januarie, dan moet al die kinders mos so bietjie om die baan hardloop en oefeninge doen en almal by die skool moet deelneem. Ek het dit al gedoen, jy het dit al gedoen. Dan kry ons mildsteek. Onthou jy dit toe jy nog 'n kind was? Haai mildsteek. My pa het altyd gespot uit sê dis 'n Desembersteek. Wat dit beteken Desember het ons mos lekker koek geëet en Kersfees geëet en lekker partytjies gehou en net sjokoladekoek en gevreet. En Januarie as ek kom my baan harte bak kry, kry my mylsteek. Dan sê hy vir my lekker Desember nê. He. Hoeveel dink ek geestelik van ons kry mylsteek. Ons is so onviks. Ons kan nie ons naaste lief hê nie. Ons kan nie geduldig wees met ons vroue en ons kinders nie. Ons kan nie 10 rand uithaal om vir armoede te gee nie. Ek kan nie in 'n selgroep wees nie. Ek lees skaars Bybel en bid. Hoekom? Ek is so onfiks. Toe wat van ek en jy sign up. En ons sê ons gaan weer CrossFit. En ons gaan weer oefen en ons gaan volgelinge van Jesus word en ons gaan die wêreld 'n beter plek maak met die gees van God en sy liefde en ons gaan fikse mense van liste wees. Ek wil jou vat na die laaste versie toe. Vrydag is goeie Vrydag. Jesus het gesterf vir ons, ons sonde word vergewe. Ons kry tweede kansse, ons kry 'n roeping, ons word beter mense. Maar kom ons gaan kyk weer net na Jesus, daar op daai kruis. Kom ons gaan kyk na sy gesindheid. Kom ons kyk hoe word 'n mens kruisfiks. Filippense 2:5 sê: "Julle gesindheid moet soos Jesus Christus sein wees." Alhoewel hy self God was, het hy nie vasgeklou aan die goddelikheid wat hom toe kom nie maar hy het dit prysgegee hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword en toe hy as mens geleef het het hy homself nog verder verneder deur tot die dood toe en hierdie woorde gehoorsaam te wees 'n kruisfigse mens kan tot die dood toe gehoorsaam wees ja tot die kruis dood toe daarom het God hom ook tot die hoogste posisie verhoog en aan hom die naam gegee wat belangriker is as elke ander naam so sal by die noem van Jesus se heerlike naam elke knie in die hemel en op aarde en onder die aarde buig ja elke tong sal bely Jesus Christus is die Here en so sal God die Vader verheerlik word die voorbeeld van Jesus. Hy was in die hemel en hy was God, self God. Maar hy hou nie vas aan sy status, sy posisie, sy glory claims nie. Nee, hy kom word mens en hy word aan die mens gelyk. Die skrif sê nog hy word meer as gelyk, hy word eintlik die mense slaaf en hy gaan sterf aan die kruis vir die mens. En as gevolg van daai paadjie kry dit die naam bo elke en 'n ander naam, maar kom ons gaan terug na kruisvigs een word met die leiding van Christus een word met sy dood sodat ons ook een kan word met sy lewe hoe word ek en jy een nommer 1 jou nie vas in jou status nie ek is 'n Christen ek is vry van die wet ek hoef nie gehoorsaam te wees aan mense se reëls nie ek hoef nie Bybel te lees nie ek hoef nie kerk toe te gaan nie ek hoef nie tiende te betaal nie ek hoef niks te doen nie want Jesus het vir my gesterf en hy het my vrygekoop klink dit vir jou soos Jesus woorde Alwas Jesus vry in die hemel kom word hy diensnegg op aarde. Hoekom? Om ander mense te red. Ek sê dit weer en ek het die hele reek gesê. Iemand gaan help toe omdat jy nie die diensnegg is nie. Iemand gaan help toe omdat jy nie die goeie nuus verkondig nie. Iemand gaan help toe omdat jy nie jou 10 rand vir die kerk gee nie. Iemand gaan help toe omdat jy nie kruisfiks word nie. Jesus het nie vasgehou aan daai titels en daai status nie. En hy't mens geword. Laasweek het ons gesien, hy't mens geword en van kind af het hy geoefen om kruisfiks te wees. Hy was van kind af in die wedloop. En hy was die heeltyd in die wedloop besig om fikser en fikser en fikser en sterker en sterker te word sodat hy deur die nag in die donker grot van Pilatus se tronk Ons kyk daar iets van Psalm 68 wat hy daar gesê het, U sal my nie in hierdie donkerte los nie. U sal my nie verlaat nie. U sal nie my liggaam oorgie aan die dood nie. Ek vertrou my lewe toe aan die Vader. Hy's kruisvigs deur die nag. Hy het nie slaap nodig nie. Hy het nie kos nodig nie. Hy het nie drinkgoed nodig nie. Hy het nie aanvaarding van mense nodig nie. Hy leef op die gehoorsaamheid van sy Vader. Dis kruisvigs as hy word so gehoorsaam ja gehoorsaam tot die dood toe en daarom het God hom die naam Boelkaande naam gegee ek en jy wil hemel toe gaan ons wil deel hê aan die heerlikheid van God ons wil deel hê aan sy lewe die skrif sê jy kry net deel aan sy lewe as jy eers deel kan aan sy sterf so wat van ek en jy hierdie week al hoe nader aan Paas fees vat ons weer ons roeping terug en sê ek se christen En as Christen, as ek 'n volgeling van Jesus, en as volgeling van Jesus, is die redding van hierdie wêreld ook my verantwoordelikheid. Is die bekeering van mense my verantwoordelikheid. Is die liefde wat na armes toe moet uitgaan, my verantwoordelikheid. Is 'n heilige lewe my verantwoordelikheid. En ons vat weer terug wat dit beteken om volgeling van Jesus te wees. En ons dra weer ons kruis en ons stap die pad van Jesus en ons is lief vir ons naaste en ons vergewe mekaar en ons is sonder in die kerk en ons lees ons Bybel en ons is betrokke in klein groepe en ons is betrokke in bedieninge. Kom ons word weer die regte volgelinge van Jesus wat die vroeë kerk was. Wat Petrus hulle was, wat hierdie goed geleef het saam met Jesus en wat het hulle gesien? Hulle het gesien hoe veranderde wêreld Helaat gesien hoe word Christendom die grootste volgelinge in hierdie wêreld. Helaat gesien hoe liefde die wêreld verander. Helaat gesien hoe uh, draai die ander wang die wêreld verander. Helaat gesien hoe hulle mekaar vergewe in die wêreld verander. Ek en jy in Suid-Afrika. Ons het volgelinge van Jesus nodig in hierdie land. Kom ek en jy word dit en wees dit. Kom ons luister na hierdie lied. sou dúns slegs sy wou bly waar ek weer terug iets stil Kom ek en jy bid saam vir hierdie week die oploop na Paasfees toe dat ons ons roeping sal hoor as volgelinge van Jesus Hemelse Vader baie dankie vir Jesus dankie vir goeie Vrydag Dankie dat ons koning, ons meester, vir ons die pad gewys het na die lewe toe. Die wet loop, die smal pad. Dankie daarvoor. Ek kies dit vandag. Ek wil dit loop, ek wil dit leef in die krag van Jesus. Dankie daarvoor, Here. En help ons daarmee in Jesus naam. Amen.